Goeiemôre gemeente, baie welkom by ons eredienste by Doringkloof Familiekerk, Sondag 2 Augustus. Ons wil uitnooi na ons oggend en middag boodskappe, of die oggendse tradisionele diens word gelei deur Dominee Lindekie, die familie boodskap deur Dominee Miel Rademeier, die English service, Dominee Nannie Gryiling en vanaand 18:30 die leefdiens Dominee Chris Swart. En ons as gemeente wil ook, en ons lief en leed vandag in besonder, waarvoor ons kan voorbidding doen, is, ons doen voorbidding vir Mia Slabbert, sy is in graad 5, dit gaan beter met haar, haar hartjie is baie meer stabiel, baie dankie vir aan julle gebede, sê Fransie. Dan bid ons vir Jeremy en Marlene Roo, vir hulle dochter Dominique, in hierdie tyd, en dan ook vir Jando Rademeier, wat die familie baie dankie sê vir julle gebede en die vordering wat Jan Lou op hierdie stadium het. En dan wil ons innige meegevoel gee aan die familie van Tannie Marie Smit. Sy was van Oude Kaap tot so paar jaar gelede en sy was in Rus oort vir 'n paar jaar. Sy is oorlede 24 Julie en die gedenkdiens was Vrydag 31 Julie. Ons dink aan haar seuns François en Johan as gemeente. En dan ook in ons gemeente, Tannie Anna Stein is oorlede, en ons innige meegevoel aan oom Henny, wat hier saam met ons is, oom Henny, ons dink aan jou, en mag die begrafnis volgende week en maandag ook die Here se vrede by julle wees. En ook ons verjaarsdag hierdie week wat kom, Dominee Stef Kombrink verjaar hierdie week, maandag, en Ivan Holder verjaar saterdag. Baie geluk aan julle verjaarsdag en 'n jaar van vreugde en gesondheid word ook dan aan julle toegewens. Dan is daar baie spesiale projek by ons gemeente waarby julle gerus asseblief kan inskakel, by Dominee Chris Swart kan skakel om gerus of die kerkkantoor asseblief. Dit is 'n rusoord uitreik, soos weet in ons voorbidding gaan dit op hierdie stadium nogal rof in rusoord met die COVID-19 en al die mense wat bly is in isolasie en hulle is baie afgesonder en alleen, en die initiatief het van Chris af gekom wat ons as gemeente op 'n spesiale manier ook uitreik na rusoord toe en al die inwoners van rusoord wat op hierdie stadium heel party van die personeel en ook van die inwoners COVID-19 positief is op hierdie stadium. Die uitreikers maak 'n pakkie op vir een van die inwoners van Rusoord en help hulle om minder alleen te voel in hierdie grendeltyd. Hierdie pakkie wat jy opmaak bestaan uit 'n persoonlike, baie bemoedigende persoonlike brief of 'n kaartjie geadresseer aan een van die inwoners of die personeel van Rusoord. En dan 'n klein handsaniteerder, 'n klein botteltjie handeroom, 'n lekkernie, verkieslik iets wat nie maklik kan smelt nie, so seker maar sjokolade, en dan die laaste ding iets om tyd mee te verdry terwyl alleen is in die kamers, soos om te kan inkleer, sudoku, tydskrifte asseblief, of boeke wat hulle kan leen. Hulle kan nie op hierdie stadium, mag nie op hierdie stadium boeke heen en weer leen of ander mense boek gebruik nie, dan mag net hulle eie boeke gebruik. As jy vir ons kan help daarmee en die kerk kantoor wil skakel, wil ons jy uitnooi, word asseblief deel van hierdie projek. Jy kry die naam van inwoner by die kerkkantoor, jy WhatsApp die kerkkantoor, is 083-659-3612 met die woorde Rusoord projek en jou naam en van, en dan merk jy duidelik jou pakkie vir die persoon aan wie jy die geskenkpakkie gaan stuur. En dan hierdie pakkies word Vrydag 14 Augustus tussen 3 en 6 uur by die kerk afgelaai, ook 'n drop and go, so dat niemand kan blootgestel kan word. Weereens is 'n bemoedigende brief vir die inwoners en personeel, klein handsaniteerder, klein botteltjie handeroom, 'n lekkernie en iets om die tyd mee te verdryf, soos 'n legkaart en boeke en tydskrifte. Nou WhatsApp julle naam en die projek Rusoord, 083-659-3612. En dan die volgende projek, is nie 'n projek nie, dis iemand wat vir ons 'n boodskap gestuur het, wat julle die kerkkantoor kan skakel vir die telefoonnommer. Liesel Geyser is op soek na iemand in ons kerk of gemeenskap wat kan help met die versorging van haar pa. Hy woon in Protea Afoortoort in Clouverlaan. Hy het geval en sy arm gebreek en is buiten dit redelik swak en het ekstra sorg nodig.
Die Protea Oord het ingestem met buite op gebruik mag word. Liesel soek na een dame wat bereid is om van 8:30 tot 5:00 hulle kan help. Dis vir 3 weke en 2 naweke en dan is hy weer af vir 1 week en 2 naweke terwyl die pa by hulle bly. Dit sluit 'n goeie salaris en 'n middagete in. Indien iemand wat dalk 'n bietjie ondervinding het en 'n korttermyn inkomste benodig en ook 'n hart vir die versorging het, belangstel, kan jy asseblief laat weet op die nommer. Die nommer het ek nou nie voor my nie, so skakel gerus die kerkkantoor. Hulle benodig iemand so gou as moontlik. En die volgende inligting is dan ook die Rusoord projek in hierdie grendeltyd. Nou ek het verder, waar ons julle herinner, dat ons saam met die skole die kerkterrein net 'n bietjie toegemaak het vir die volgende 4 weke. Julle kan gerus een van die 4 leerders skakel as julle hulp nodig het. Die gemeente wil graag ondersteuning bied aan lidmate wat moontlik praktiese hulp nodig het. Julle kan asseblief enige leraar skakel. Ek steeds, Dominerus Lindekie, doen huisbesoek, as julle graag huisbesoek wil hê en iemand nodig het om mee te gesels. My telefoonnommer is 082-787-4686. En voor die kerk, as jy op die kerk se hekke inry, die pastorie links, die huis aan die linkerkant, die Looniestraat pastorie, is te huur van oor 'n maand af. As jy graag die pastorie wil huur vir 'n besigheid of vir medies of vir maatskaplike werk of iets in daardie rigting wat by kerk sal aansluit, kan jy my gerus ook kontak by 082-787-4686. En dan wil ek ook julle vriendelik uitnooi dat julle en versoek in hierdie tyd van isolasie, dat julle sal steeds julle dankoffers en kollekte getrou sal gee, want ons doen baie uitreikwerk en ons het nog steeds nodig om te funksioneer as gemeente. Julle kan gerus EFT scan, snap scan of inbetaling kan by die kerk gedoen word deur die kerkkantoor te skakel vir enige verdere hulp. Groete en geniet die eredienste vandag.